Môre, môre. Welkom weer so by Nampo 2018. Ons is hier by Rototank. Ons kyk 'n bietjie, hulle het 'n fenominale interessante kunstmis tank wat ek nou hier gesien het. Ek het jou gestaan en ons gespreek en ja, ek like dit. Kom ek wys julle. Well, ja, in die ander gedeelte is hier, ja, daar so is een Rototank se besigheid. Dis hoe hulle die goed het trek hier so. Môre, môre. Môre, tjoep. Hoe gaan dit? Welkom, welkom. Nee, wat, rustig, stel jezelf een bietjie voor hier. Ek is André van Rototank, ons is hier op Nampo skou. Man, is lekker vandag, is nie so heel koud soos gister nie. Of is nou die ander een om? Nee, ek loop weg. Vries koud. Nee, hy is nie makkelijk. Oké, okay, right, duisige, wat het julle hier so? Maar ons het die gewone standaard tanks en dat ons hier unieke produkkie is, een horizontale tank, hier is nou een 2,500 liter tank. Yep. Hy het natuurlijk een pallet by en die pallet veroorsaak dat die tank elke keer 100% leeg maak, wat dit vir die boere baie makkeliker maak. Op die einde van die dag beteken het, jy kan hom makkelijk uitpas. Ja, ja. Ek nou een mic aan sit, alright. Nou wat nou gebeur is, jy hierdie tank gebruik, hy loop alles na een kant toe uit, 'n 4 graden sloop, jy sit hom so vast op jou trok. Ok, right, so hierdie ding maak, fisies leeg hier, yes, so, jy sit die kraan hier vast, of hier vast, maak hier regtig 'n groot verskil nie, maar as jy hom daar vast maak, of hier vast maak, dan vat die, al die kunsmis loop van achter naar voren toe, want dit is een 4 graden drop van achter naar voor, en dan maak jy 100% leeg hier so, en dit beteken, baie gemakkelijk, jou werker sit nie vir ure binnen die gasse, en sukkel om sledging goed uit te kry nie, want elke keer maak jy jou tank leeg, is hier 1 liter oorblij, dan sit baie wat achterblij in die tank, as jy kunsmis, as jy gibbel change, dan sit baie makkelijk ook. Uitstekend, nee man, want ek, jy weet, jy sikkel altyd met die goeders, dan wil jy kunsmis in ons sit, dan wil jy dalk 'n ander mix aanmaak, of wat ook al die geval mag wees, en nou kan jy die ding lekker vinnig uitspoel. Sê vir my, in watse sizes kom hulle? Hierdie is die 2,500 liter, en is die kleinkie, dan het ons 6,000 en as 8,000 liter, en hierdie groot is, dis die horizontale transport tanks, dan het ons ook verticale tanks, die regopstaan tanks, ja. Wat die selle concept het, die ene is 6,000 liter, dan het ons 11,000 liter, en 17,000 liter. Wat ook kan leer maak. Nou, in concept van kunstmis, gaan jy seker op die 11,000 liter so 12-13 tonse kunstmis kan inlaai. Maar hy maak elke keer leeg, uit 'n klein pallet wat neersit, en dan sit jy die tank boop, en dan maak jy 100% leeg. En dan is dit baie goedkoper as om een tank moet te stand, en al die goed neer te sit. Dit werk jy so lekker nie. En sê vir my, maar jy sê so die verticale tanks wat ook kan leeg maak, so ek dink in terme van, ek wat nou besproeiing doen, die tank wat ek op die dam sit, laat ek jy die raai tank opsit en hy maak myself. Correct, ja, want wat nou gebeur met hom as jy op die einde van die dag hom neersit, hy het een pallet soos een ring in jou vinger wat jy neersit, jy maak hom, hy is leeg in die binnenkant, maar ons maak hom vol grond dan net, as jy hom neersit, en dan sit jy hierdie tank, moet hy leeg staan, by die, alleen op die grond, dan staar hy soos kyns, en as jy met die pallet rechtop tel, dan is hy mooi rechtop, maar hy het een bottom outlet, maar soos een sampie teen die kant, en alles loop af en uit, af en uit, en dan maak hy 100% leeg op die einde van die dag, wat baie gemakkelijk is. Sê net gif vir my vinnig en in termen van, jylle het meters op hy goed wat vir jou sê, waar het die kunstmis vlakke? Ja, as jy gaan kyk op hy 10,000, dis die typische voorbeeld, en daar is een dooikie vir elke 1,000 liter, wat vir jou wees wat er level jy het. En dan nou interessant hier in die achter, jy sê, dis een aanpasbare septic tank besigheid wat jylle het. Vertel my gauw bykie meer. Jy begin hier so, op die einde van die dag, by die eerste eniekie, nou hy is jou kant, en dan het jy weer hetzelfde duplikaat in die ander kant. En hy is... Kom ons kyk aan die ander kant, die licht is bykie beter hier so. Maak jy oop daar so, en dis jou tankie op die kant, en dan het jy jou tanks in die middel. Nou wat nou gebeur is, jy hierin op die kant het, en jy het 100 mense wat jy vir moet doen, en al wat jy doen, jy las so eniekie in, nog een en nog een en nog een, tot jy nie meer wil las nie, dan is jy klaar, so jy maak sy volume op, jy elke keer net een stuk by te sit, ons het dit is een nieuwe product wat ons nou net gaan launch, is eindelijk maar op Nampo gelaunch, so jy weet eerste van hom. Eerste van die modulaire septic tank, op die einde van die dag. Ok, sê vir my, waar kan die ouwens julle contact? Ons is in Pretoria, in die Kaap, in Natal, in Pretoria is ons tussen Pretoria, Wes en Van der Hof, maar ons dienst die hele land, ons lever ook gratis af, is een groot voordeel vir die boere, ons daar niks extra by nie. Het ek een nommerkie gee nou. Ek gaan hier so onder, ek gaan vir hulle bykie een linkie by sê, dan sal hulle in die handen kry. Baie dankie, maar ons tanks groot is, begin by so 500 liter per verticale tank, en as jy nou skyns achter my kop voorbij kyk, met die rooie tank, dan ga jy sien, daar is een 40,000 liter tank. Nou, dit is een maase groot tank, is die grootste tank. Ek wees hulle net gauw hier so, 40,000 liter tank vir die ouwens wat nou rarig, Lis is om groot te werk, daar kan jy sien.
En daar is, sien julle ook, het sommer sy constructie, de ordentelijke duck tank. Nou, daar is een pen. So daar kan julle sien hoe dik is hierdie tank actually. Wat kost so 40.000 omtrent? Hy is so 60.000 rand plus wat. So, net R1.50 een liter. Seker niks ernstigs nie. Ernstig as jy 'n dam wil hê nie. Ja. So, oké, okay, ja, het is vir die manne in die Kaap, daar is vir julle tank. So, ons het een linkje onderaan, as julle bietjie meer wil weet van Routo Tank, dan kan julle net so e-mail, so ja, hieronder. Kijk hier, learn more. So ja, ons praat net nou weer, groete.